Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiedag, ek is Lenet van Skalkwyk met die naweek weervoorspelling. Hierdie bulletin word in liefde opgedra aan Annika de Beer, geliefde kollega en vriendin. 'n Bietjie oggendreën kan verwag word oor die Suidwes-Kaap, maar dit sal van korte duur wees met koeler weer hierdie Saterdag in die Wes- en die Oos-Kaap. Enkele donderstorms kan oor die sentrale binneland opsteek, hoofsaaklik oos van Bloemfontein, en sal ook later oor die Hoëveld en Gauteng beweeg. Hewige storms is vanaand moontlik oor dele van Eswatini asook die suidelike Hoëveld en dit sal bewolk raak vandag met reën in KwaZulu-Natal. Koel weer word môre voorspel oor die oostelike dele van die land, veral in die Laagveld en die plateaurandgebiede, donderbuie moontlik in die westelike Bosveld en Gauteng, terwyl dit warmer en sonnig sal wees oor die weste. Behalwe vir enkele donderstorms gaan vandag baie warm wees oor die noordoostelike gebiede, 38 grade in Musina en Phalaborwa. Baie koeler toestande word Sondag verwag met 25 grade in Phalaborwa, enkele donderbuie op die Hoëveld. Ons voorspel warm toestande in KwaZulu-Natal met enkele donderstorms, maar dit sal baie koud wees oor die hoogliggende gebiede Sondag met 'n maksimum van 15 grade in Newcastle, tesame met reënweer. In die Oos-Kaap enkele reënbuie langs die kus met gedeeltelik bewolkte toestande. Ons verwag nie verdere reën vir Sondag nie. Temperature sal aan die matige kant wees met 20 grade in Port St Johns. Dit sal warm wees oor die binneland van die Wes-Kaap met 26 grade Saterdagmiddag, maar koel langs die kus met ligte reën aanvanklik in Bredasdorp en George. Sonnige toestande vir Sondag, dit raak warmer en ons voorspel 'n maksimum van 29 in Vredendal. Die wind gaan sterk waai langs die suidkus van Namibië Saterdag. Ons verwag nie enige reën in die Noord-Kaap nie, maar Sondag is daar 'n moontlikheid vir enkele donderstorms in die omgewing van Windhoek en die noordooste van Namibië. Bewolkte weer word vir Maandagoggend verwag oor die oostelike dele van die land. Dit sal koel bly. Donderstorms sal suidwaarts uitbrei uit Namibië deur na die Kalahari toe en dit sal baie warm en sonnig wees in die weste. Ons verwag dat reënbuie oornag Maandag kan voortduur oor die noordooste van Namibië, maar geen reën word in Suid-Afrika verwag nie. Dinsdagmiddag kan donderstorms weer opsteek oor Gauteng en die westelike Bosveld en ons verwag sonnige toestande oor die westelike binneland met matige weer. Die oggendtemperature vir die volgende paar dae sal koel wees in die suidelike en oostelike gebiede, 11 grade aanvanklik vir Ermelo en 15 in Johannesburg Maandagoggend. Koel weer in die Hoëveld vir Maandagmiddag, 21 grade in Ermelo. Temperature sal stadig maar seker herstel in KwaZulu-Natal. Ons verwag matige toestande daar Dinsdagoggend met 20 in Durban en Richards Bay. Warm toestande vir Dinsdagmiddag in KwaZulu-Natal en baie warm weer in die weste. 'n Matige bries word oor die westelike en sentrale binneland voorspel vir Saterdagmiddag en 'n taamlik sterk suidwestewind langs die ooskus met sterk wind Sondagmiddag langs die Weskus en ligte wind oor die binneland. Dis vir eers die weer, skakel gerus Woensdag weer in.